Ons gaan nou gesels oor wanbesteding, maar eers landbounies. Daar gaan van voorts commerciële boeren verwacht word om deel te nemen aan een verplichte landbouwcensus. Statistiek in Zuid-Afrika sê die data wat deur die census ingesamel word, sal gebruik word om die regering te help om die risiko van voedselsekerheid en skaarste te bepaal. Die census will ask both production information as well as financial information. Although it will ask the type of ownership, not necessarily who it is. So for example, if a commercial farm is in a trust, it will be indicated this is being farmed as a trust, but we're not then interested in what the names of the five trustees, for example, would be. Die census is veronderstel om elke 5 jaar gedoen te word. Die laaste van sy soort is echter 'n dekade gelede gedoen, weens gebrek aan fondse. Die huidige debat oor grondonteiening sal nie die census beïnvloed nie. We are not explicitly worried to the extent that we don't want to run the census. We still feel that through all the publicity initiatives that we do, we will be able to secure a very high response rate. We rely heavily on the individual farmers to also give their participation. Die census begin volgende week met 600 werkers van Statistiek Suid-Afrika wat plase sal besoek om vast te stel hoeveel kommersiële boere daar is, hoe groot hulle plase is en watter type boerderye daar is. Our support structure will always be on standby. In the event where there is doubt about whether the people that are out there in the field are indeed STATSSA staff members, we should be able to respond. Boere wat weier om deel te neem kan tot R10.000 beboet word of 6 maande tronkstraf opgelê word. Die uitslaa van die sensus sal in November volgende jaar bekend gemaak word. Ontleding van die 2017-18 finansiële verslag, wat deur staatsdepartemente en entiteite aan die parlement voorgelê is, het onreëlmatige uitgawes van R72,6 miljard getoon. Vrugtelose en verkostende uitgawes en geld wat gered kon word indien redelike voorsorg getref is, het R3 miljard beloop. Die Demokratiese Alliansie het sy ontleding van hierdie finansiële verslag vrygestel en by ons in die ateljee vanaand is die DA skadu lid van die uitvoerende raad vir finansies Adriana Randall. Goeienaand en welkom Adriana. Verduidelik net vir ons wat is onreëlmatige vrugtelose en verkostende besteding? Onreëlmatige besteding is in itself 'n oortreding as jy kyk na die sekere toepaslike wetgewing in plek. En hier kyk ons byvoorbeeld na provinsiale finansiële bestuurswet. So dit is oortreding in terme van bestaande wetgewing en dan die voorskrifte van daardie wetgewing. Vrugteloos is suiwer wat dit sê. Dis geld wat moes spandeer word, kom ons sê om dalk infrastruktuur in plek te sit in die armer gebiede van ons land en wat net suiwer wanbestee is. Nou hulle sê ook vrugteloos en verkwistende uitgawes is wanneer kontraktuele betalings nie tyds betaal word nie en dat daar strawwe en dan rente toegevoeg word. So dit is nie eintlik bedrog nie, is dit? Dis nie bedrog nie, maar dit is definitief 'n teken van swak interne kontrole. En die impak daarvan wat ons gereeld sien, die 30 dae betaling aan jou leweransiers, maak dit van ons jong opkomende mense of ons entrepreneurs moet deure sluit as gevolg van daardie laat betaling. So die impak is regtig ernstig. En regering moet regtig begin sokkies optrek wat dit dan betref. Nou, hoe het julle op die bedrag afgekom en watter departemente is die son daar so te sê? Die groot sonnebokke en almal sal beslis weet en met ons saamstem dat Eskom die lys op nommer 1 posisie beklee. En van daar af kyk ons en verrassend genoeg na die Suid-Afrikaanse Nasionale Padagentskap of SANRAL wat ook regtig baie hoog uitgekom het in terme van die bedrag. Natuurlik is dit die ouditeur-generaal wat met sy ondersoeke op hierdie bedrag ook afkom en dus word ons dan gelei deur wat hy bevind het in sy verslag. Nou stem hierdie skokkende bedrag wat nou finansieel wanbestuur is ooreen met dit van die ouditeur-generaal? Absoluut. Dit is doodreg in lyn en ons grootste kommer is dat dit toeneem. Ons as ons kyk na departemente wie se verslae nog uitstaande is, kan hierdie bedrag tot en met R94 biljoen nog opskiet. So dis nie die finale bedrag nie. Wat beteken dit vir Jan Alleman in die straat? Dis regtig 'n hartseer prentjie, want dis mense daar buite wat ontneem die voorreg ontneem word van basiese dienslewering. Het sy 'n huis, het sy infrastruktuur in terme van watervoorsiening, sanitasie
basiese dienste wat ons mense op die straat ontneem word en ook die belastingbetaler wat extra moet betaal om op te maak vir hierdie geld wat verkoos is. Maar wie moet nou verantwoordelik gehou word vir hierdie wanbesteding? Absoluut, die regering van die dag. Ons sien dat daar mense is wat 'n mandaat het in die regering om soos wat ek vroeër genoem het interne kontrole toe te pas, om streng volgens toepaslike wetgewing te handel, want dis nie hulle geld nie, dis ons geld. Dis die man op straat, die belastingbetaler se geld wat ons aan hulle toe vertrou. Maar daar is diegene wat sê julle fokus as die DA net op die regering en nie op private maatskappye nie. Private maatskappye verseker, want onthou waar lê ons ekonomie op hierdie stadium in Suid-Afrika? Ons sukkel. Ons kyk na belasting op toegevoegde waarde wat verhoog is. Ons kyk na die petrolprys, ons kyk na werkloosheid en ons sien dat almal op hierdie stadium 'n bydra moet lewer. Ons het nie 'n keuse nie. Ons het een kans om hierdie land te laat werk en ons is positief dat ons dit kan doen. Adriana, wat nou? Die geld is op die tafel, daar is baie geld wat weg is. Wat nou? Ons gaan regtig hierdie ondersoeke intensifiseer, sal ek sê, en regtig vra. Dit is moeilik vir 'n oppositieparty om regtig altyd resultate te sien en die tydsduur wat rondom dit vasgemaak word. Jy weet self hoe lank hofsaake kan draai en dis nie altyd ten gunste van 'n belastingbetaler of die Jan Alleman op die straat nie. Maar as oppositieparty het ons die mandaat om vir ons mense daardie oorsig te hou, die druk te hou en te sorg dat die wat verantwoordelik moet wees, dat hulle aan die pen moet ry of dat hulle dan moet uitkom en sê, hoe gaan ons daardie geld terugverhaal? 2019 verkiesing is om die draai en baie gaan sê, julle gaan hierdie gebruik as een van daai worteltjies om die kiesers te trek. Is dit waar? Absoluut. Kom ons kyk na waar die DA regeer. Ons 'n deursigtige regering, verantwoordelik. Jy kan gaan kyk na die resultate in die Wes-Kaap, Midwaal, die top presterende munisipaliteit in Gauteng byvoorbeeld, en ons gaan verseker dit gebruik. In Midwaal weet ons mense, dit is wat begroot is, dis die projekte wat op die grond gelewer word en verseker gaan ons dit gebruik om te sê dis die verskil tussen 'n verantwoordelike regering en 'n regering wat regtig koers verloor het. Julle doen baie goed in die Kaap, maar daar's diegene wat sê julle doen nie baie goed op die Kaapse vlakte en op die swart gebiede nie. Wat sê jy daarvan? Die uitdagings is legio en ons luister en ons neem dit in, want sou ons 'n party wees wat onsself afsonder van hierdie tipe van, kom ons noem dit nie noodwendig kritiek nie, maar ons moet luister en ons moet met alternatiewe kom. Ek dink dis waarna baie mense uitsien, om te sien hoe 'n oppositieparty alternatiewe kan daarstel en kan, amper wil ek sê, hoop gee. Hoop waar daar soveel verlatenheid en moet opgegee is al in die land. Ek dink julle kan 'n verskil maak in plekke soos byvoorbeeld hier in Gauteng en ook in die Oos-Kaap waar julle nou reeds nou een van julle se mense van die Nelson Mandela Bay Metro wat julle verloor het daar. Absoluut. Dit is ook 'n tamaletjie wat ons dalk met anders moes hanteer, sou 'n mens sê, en baie van die kritici sê ook, jy weet, daar was ander maniere om daardie tamaletjie te hanteer. In Gauteng verseker. Ek het net gister na die provinsiale gazet gekyk vir die uitstaande debiteure in Gauteng en al sy munisipaliteite. Die toppresteerders is Midwaal en Tshwane op die stadium in terme van invordering van uitstaande diensterekeninge. En dit gee vir my hoop. Dit sê vir ons is op die regte pad. Ons het ongelukkig 'n groot skip. Ons het 'n Titanic om te draai. Maar ons skrik nie daarvoor nie. Ja. Dit neem net dalk 'n bietjie langer. Baie munisipaliteite sukkel, maar dit lyk by julle te template wat kan gebruik word. Asseblief, glo in ons. Ons is regtig daar, ons is verantwoordelik. Ons wil 'n verskil maak en dis waarvoor ons staan. Adriana, baie dankie dat jy ingeloop hier by ons. Dit was die DA se Adriana Randall. Sy is die SCADI LER vir finansies in Gauteng. Nou vir diegene wat wonder hoe dit gaan met die emeritus aartsbiskop Desmond Tutu, wel, ons het goeie nuus. Sy dogter sê, ondanks sy siekbed en die feit dat hy gister sy 87ste verjaarsdag in die hospitaal deurgebring het, is Tutu nogtans in goeie lei.
Unfortunately, the treatment took a little bit longer than we had hoped, and so he's not able to be with us here this evening. But we, as a family, were able to be with him yesterday, celebrating his birthday, which was wonderful, and he's in very good spirits. I think a little bit tired after the birthday celebration, but other than that, he's in very good spirits, and he really is healing well, and he's receiving excellent care. Baie goeie nuus. Alles van die beste, the arch. En met daardie brokkie goeie nuus oor een van Suid-Afrika se geliefde mense, groet ons vir vanaand. My naam is Elvis Presley. Tot ziens. Ciao for now. Arrivederci.